Goeiemôre. Het jy al gehoor van die quote "Straight talk cuts no friendship"? So ek gaan vandag met jou gesels en vir jou sê dit is nie te laat om te begin nie. Hoe was jou 2025 gewees om mee te begin? Was jy enigstens able gewees om enige geld te spaar? Wel, ek kon nie, want ek leef van hand tot mond, soos hulle sê in die ou dae. En ek het my lewe gechange. Ek het in Januarie in 2026 gesê ek gaan nie dieselfde aangaan soos ek in 2025 aangegaan het nie. Ek gaan nie weer sukkel nie en ek gaan nie weer vir my kind sê ek jammer, ek kan dit nie bekostig nie, en ek gaan nie vir my vrou sê jammer, ons kan nêrens heen gaan die naweek nie, want daar is net nie genoeg finansies in ons bankaccount nie. So, ek het 'n leap of faith gevat. Ek het mense gesien op social media en gesê van digital marketing en ek het geen idee gehad waaroor dit gaan nie. Maar al wat ek geweet het, is hulle het 'n klomp geld gemaak op 'n maandelikse basis. So, dit is iets wat ek in belang stel. Ek wil geld maak en boonbehalwe dit, jy kan nog steeds jou gewone werk behou en jy kan geld maak on the side. So, voor ek verder gaan, my naam is Marius de Beer en ek bly hier so in die Kaap. So mense, dit is waar. Jy kan ekstra geld maak met min moeite. Hulle sê 2 ure 'n dag. En jy kan verdien in dollars. Jy kan reg oor die wêreld gaan. Jy kan jou produk verkoop aan enige iemand daar buite. Al wat jy moet doen, is create content op social media, dat die mense kan bewus raak van jou. En hoe gouer jy begin natuurlik, hoe beter, want dit is nie oor nag, sommer binne 'n dag of twee of 'n week, dat jy gaan sommer net begin geld verdien nie. Die mense moet jou begin leer ken en hulle moet jou begin trust. Toe ek begin het, het ek 'n paar mense gesien vir die eerste keer en ek gedink, "O, oh, die mense lyk 'n bietjie dodgy." Tot ek iemand ontmoet het wat vir my baie eerlik gelyk het. Sy het my haar PDF file aangestuur en ek het bietjie daaroor aansoek gedoen en bietjie gelees waaroor dit gaan. 'n Paar mense se testimonials gehoor van hoe hulle geld maak op 'n maandelikse basis en daily basis. En ek het dadelik belang gestel en ek het daar gekommunikeer, via haar webwerf gegaan en ingekoop op 'n produk. So daar's verskillende packages. Ek het op 'n $900 begin. Go big or go home, soos hulle sê, maar daar is kleiner pakkette. So daar's 'n $100, $300, $600 en die $900 wat ek tans op is. En dit gee jou die geleentheid om sulke groot pakkette aan die volgende kliënt te verkoop. So, dit is 'n e-learning programme wat jy self moet deurgaan en wat jy kan verkoop aan die volgende ou. En daar's geen ander expenses nie. Al wat jy nodig het, is jou selfoon waarop jy nou tans is en jy kyk vir my. En op die selfoon topic, hoeveel ure 'n dag spandeer jy nie op TikTok en social media en Facebook en al die dinge en net page heeltyd deur en mors jou tyd nie? I mean, before you know it, 2, 3 ure later en jy nog steeds lê jy in die bed en jy's besig om deur hierdie goed te gaan. So, ek was dieselfde gewees en ek sal admit, ek het dit gedoen tot laat in die aand, tot 11:00 die aand, en toe kom ek op hierdie TikTok goed af en ek besef toe, hoekom gebruik jy nie daai 2 ure 'n dag en maak dit er geld vir jou nie? Dan hoef jy nie meer nee te sê vir jou kind nie. En jy hoef nie vir jou vrou meer te sê ons kan nie meer ergens gaan die naweek nie. Daar's mense daar buite wat op dieselfde pakket as ek is, wat laas jaar begin het, okay? En hulle maak in Februarie maand, het die een dame gemaak 'n klomp geld. R140 000, mense. Dis 'n klomp geld. I mean, jy kan nie dink van die mense, dit is hulle jaar se inkomste byvoorbeeld. En dan sê sy dat sy ander maande R100 000 gemiddeld maak. En dis sy is nie die enigste een nie. So as jy wil meer weet, dan stuur ek vir jou dieselfde PDF file wat daai vrou vir my aangestuur het, waar die mense sê hoe hulle geld maak op 'n maandelikse basis. En dit is nie, soos ek sê, 'n vinnige ryk maak 'n scheme soos daai nie. Die mense doen dit al 'n rukkie. So dit vat tyd. So hoe gouer jy begin, hoe minder hoef jy vir jou vrou en jou kind nee te sê en sorry, ek kan nie bekostig nie. So, ek wag vir jou WhatsApp of jy kan gaan hier op my webwerf, dis net hier onder, en gaan aan en kyk wat daar aangaan. Dit explain alles baie mooi vir jouself. Jy kan net jou e-mailadres daar insit en jy sal gou-gou baie meer weet waaroor dit gaan. Dit is nie jy hoef geen experience te hê nie, jy hoef nie 'n technician te wees nie. Ek het niks experience gehad nie. Ek het nie, soos ek sê, ek het nie eens geweet waaroor gaan dit nie. Maar al wat ek geweet is dat die mense maak geld en dit is wat ek nodig gehad het. So dit is up to you om daai keuse te maak. Ek kan dit nie vir jou doen nie, maar ek glo jy gaan die regte keuse maak. Lekker dag.